Albert Einstein het eendag gesê, die wereld wat ons geskep het, is die product van ons denken. En as ek en jy ons wereld wil verander, kan ons het glad nie doen sonder om anders te dink nie. Die vraag wat ons as Christene so baie vra is, hoe dink ek, soos wat Jesus gedink het? Die Engelse sê, get the mind of Christ. Hoe kry ek sy gedagtes? Hoe trek ek sy gedagtes aan op so'n manier, dat ek kan dink soos wat hy dink? Want as ons vir Einstein moet glo, dan kan ons ook self sê, ek kan glo en doen soos wat hy geglo en gedoen het. In die Bybel definieer Jesus homself 18 keer. 18 is een baie interessante woord in die Hebreeuwse kultuur. Dit staan vir die letter Chai, wat beteken lewe. Het is baie interessant dat Jode het altyd hulle geskenke in veelvoude van 18 gedeel, wanneer hulle een speciale seën vir iemand wou gee. Ek wens so my ouers, het besef hulle met my 18 geskenke gee elke Kersfees. Jesus identificeer homself 18 keer. Dink bietjie daaraan dat versteek in elke facet van jou identiteit is daar een geskenk. Geskenk wat jy kan ontdek, is die moeite werd om te kyk na wie jy is, sodat jy kan ontdek wat is in jou weggesteek. Jesus gaan aan en hy sê, ek is die brood van die lewe. Ek is die lig van die wêreld. Ek is die goeie herder. My vraag aan jou vandag is, kan jy sê, ek is? Jy sien, want wanneer ek en jy dit nie kan sê, nie gaan ander mense kom, en hulle gaan jou en my in hulle vorms giet. Anderse verwagtinge van jou tronk word. En dan doen ons wat alle mense doen onder druk, ons sit maskers op. Maskers steel ons innemendheid. Die woord innemendheid beteken die emotionele vloei, wat so belangrijk is om vorentoe te gaan. Innemendheid is ook die gom tussen mense. Dit is die emosie wat ons aan mekaar vastmaak. Iemand het eendag gesê dat connectie bring welvaart. Almal van ons wil graag welvaart ervaar. En hoe ek instap in Vader God se goedheid vir my, is om by hierdie woorde te begin. Ek is. Kan jy vandag met boldness sê, ek is? Hier by Agapai daag ons mekaar altyd uit met 'n nuwe begin. Ons soek altyd vir nuwe vriende. Ons spring altyd in daai nuwe strategie in wat die Vader vir ons het. En al hierdie dinge begin met daai woorde, ek is. Kom sê dit met boldness. Glo dit met oortuiging. En stap in die vorm wat Vader God jou ingegee het. Doen dit vandag.